ek onthou hoe ek as 9-jarige seentjie bang was vir die dood. Ek onthou hoe ek in die aand in my bed gelê het en as die ligte af is, gedink het nou is dit donker, nou is dit dood en hoe ek een aand begin huil het uit vrees vir die dood en vir wat daarna. En op een so aand het my pa na my toe gekom en my gevra, "Hoekom is ek so hartseer?" en het my getroos. En hy het my gesê, ek hoef nie bang te wees vir die dood nie, want ek kan my hart vir die Here Jesus gee en ek kan op hom vertrou vir my lewe. Ek was in my lewe ook al bang. Ek was al bang dat daar iets met my kinders gebeur het, omdat ek nie met hulle kan kontak maak nie. Ek was al bang dat ek my werk kan verloor. En ek hoor in my gemeente dat daar mense is wat ook worstel met vrese. Ek hoor dat hulle met vrees lewe vir onrus, vir verstakings, vir geliefdes wat gekonfronteer word met terminale siektes. Ek hoor mense word bevrees as dit nie meer reën nie, as dit droog word. En ek hoor dat daar vrees is rondom die hele kwessie van grondonteiening. In die Bybel lees ons hoe dat Jesus ook met vrees en angst geconfronteerd is. Ons lees hoe dat hy in Getsemane bloeddruppels gesweet het, omdat hy in angst verkeer het rondom die pad van lyding wat hy moes gestap het. En ons lees hoe dat hy met sy vrees en sy angst tot sy vader genader het en met sy vader daaroor geworstel het. En ons sal raak sien dat Jesus dit nie in 'n 5 minute gebed gedoen het nie, maar dat hy die hele nacht hier daarmee geworstel het. Maar ons sien ook in die Bybel hoe dat Jesus vrede gevind het te midde van sy angst en sy vrees oor die pad wat hy as seun van God moes loop. Dankie Vader dat ons te midde van ons vrese tot U kan roep. Dankie dat U die God is wat ons angskrete hoor. U is die God wat sy engele laat laar opslaan rondom die wat U dien. U is die God wat deur sy gees by ons woon. Amen.